Hallo mense, ek is oom Koos van die Groot Karoo. Nou kyk, vandag gaan ons nou mayonnaise maak. Ons eie mayonnaise. Nou kyk, mayonnaise is mos maar 'n emulsie. Dis mos nou 'n mengsel tussen olie en water. Nou die triek is nou om die eier staan nou vir die water en die olie is die olie. Ons moet nou die twee deur mekaar kry om 'n emulsie te vorm. Nou kyk, as jy nou vroeër jare met 'n motorkar gery het wat gasket geblaas het, nou kom van die engine se water in die sump, dan klits hy ons op tot so 'n wit melkerige besigheid. Nou dit is 'n emulsie daai. Nou ons gebruik nou eiers en olie en mosterd en swartpeper en sout en suurlemoensap. Nou die suurlemoensap op die eind is om net so 'n bietjie te preserveer. Die mayonnaise wat ons nou maak, natuurlik nie preserveer, maar dit is by soos die wat jy in die winkel koop nie, so jy moet hom in die yskas hou en dan so binne 'n week moet jy hom gebruik. So as jy nou so iets wil doen, dan is dit nou beter om die net soveel mayonnaise te maak as wat jy so binne die afsienbare tydperk kan gebruik. Maar is baie gesond en hy het mos nie daai ekstra goeders by wat ons nie vir het wat op die winkel raak is nie. Nou kyk, hier het ons nou eiers, twee eiers wat ons gebruik, koppie olie en 'n teelepel sout, halwe teelepel swartpeper, teelepel mosterd en 3 suurlemoene se sap. Nou dit is dan engeltjies se hoender se eiers hierdie, lekker plaaseiers. Ons gooi hulle gou by. Is die hoenders loop hier op die werf rond, hulle vreet enige ding. So ek glo die eiers is baie gesond. Nou ja, dis hy. Nou gooi ons 'n teelepel sout by. Nog so 'n bietjie. As jy kan, gebruik regte organiese seesout of pansout. Gooi so 'n teelepel mosterd by. Alles na jou smaak. Jy kan knoffel bygooi, jy kan roosmaryn bygooi, jy kan basil bygooi. Net so. Okay, ons gaan nou so 'n bietjie door mekaar klits. Die ding gaan nou gou so 'n bietjie raas, maar dit gaan gou. Nou seker net sy deksel opsit, anders dat hy nie spat nie. Eiergeel het 'n ensiem in hom wat 'n mens lecithin noem, wat die emulsievorming lekker aanhelp. Hulle sê hy is vriende met die olie en die water so. Nou as ons kyk nou, hier is die olie nou. Nou moet ons die emulsieproses in die gang kry. Om dit te doen, sit ons die olie in so 'n stadige stroompie by en op die eind sit ons die suurlemoensap by. So eintlik baie eenvoudig. Nou ja, hier gaan ons. Die ding gaan nou weer raas. So julle moet nou maar net kyk hoe gooi ons die olie by. Nou ja, hier is ons mayonnaise so lekker deur mekaar geklits. Vat gou hierdie ding, ons kyk. Lekker dik. Kyk daar sien. Mayonnaise baie mooi. Dis die mayonnaise wat jy in die winkel koop. As jy hom nou in die yskas sit, dan raak hy natuurlik nog so 'n bietjie stywer. Nou toe. So dis nou die hoofding is 2 eiers, koppie olie, so 250 ml olie, en dan kan jy bysit wat jy wil, na jou smaak, soos jy wil, en eet hom binne 'n paar dae op.